kan wees. So by die eerste, by die begin, toets die nuwe grond. En al die snaakse goeders, maar net mooi vraag dat die masker die sal ophou. Ons het alle jare gepreek, die mense met hulle maskers afhaal. Maar makkies. Nou moet ons maskers ophou. Ons is blij dat die is, en ons gaan saam die naam van die Here groot maak. Aanbidden gaan 'n bietjie anders te wees. Adriaan gaan ons bedien. Jy kan sit as jy wil sit, jy kan staan as jy wil staan. Maar jy moet jou masker ophou. Nou sal jy verstaan wat bedoel die Bybel toe hy sê, ons moet hom in gees en in waarheid aanbid. So as jy nie kan saam sing vanmôre nie, omdat jy nie masker kan sing in die gees saam, en aanbid in die gees saam. Onthou net die Here ken jou gedagtes, hy kyk nie na jou, die woordvas is, en of jy mooi sing nie, dit gaan kom uit die woorde, wat uit jou mond, uit jou hart uitkom vanmôre. So, en ons weet in die gemeente, glo ons aan aanbidding, nie oor die lekker wyse en ritme nie, maar omdat die woorde vir ons belangrik is. So ons gaan vanmôre saam sing, en die naam van die Here groot maak. Kom ons buig net ons hoofde, dan vir ons die seën. Vader, ons is vanmôre vreemd in ons eie kerk, omdat daar 'n klomp regulasies en goeders op ons afgeforceer word. Maar ons is vanmôre as gehoorsame burgers, en as kinders van die Here wat 'n voorbeeld wil stel, wil ons doen wat reg is, en ons wil U aanbid. En ons gaan nie vanmôre toelaat dat die masker ons keer nie, ons gaan nie vanmôre toelaat dat die distansie wat ons het, tussen mekaar ons gaan afgekeer nie, want ons weet dat U is hier naby binne in ons. Ons neem vanmôre, ons is bewus van U teenwoordigheid, en ons is bewus van die engele wat hier is. Ons is bewus van U goedheid, en U nabyheid in ons teenwoordigheid, en daarvoor sê ons vanmôre baie, baie dankie. Ons bid vir elke een wat vanmôre ook deur YouTube en Facebook, of hoe ook al, wat die medium ook al die diens gaan waarneem, en gaan saam sing, en die woord gaan lambane. Ek bid dat U vir ons vanmôre die woord in ons gees sal inplant, sodat ons sal verstaan en sal groei, en aan U lof en eer kan bring. Word verheerlik vanmôre deur dit wat ons sing, dit wat ons sê, is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Nou, ons kan nou nie high five en alles soos môre nie. Ek wil net jou hê met 'n gewoonte aanleer, wanneer jy iemand groet, en dan gee ons mos die elmboog. Ek wil hê jy moet die arm gee, en dan die persoon se arm moet 'n kruis maak. En elke keer as jy dit doen, dan sê jy, die bloed van Jesus Christus beskerm my. Die kruis. Ek het so interessant, ek sien 'n program op hierdie week, praat hulle van die Christene in Jesus se tyd. Was nie, wou nie 'n naam regtig op die grafte gehad het nie. Alle wat hulle wou gehad het, was 'n kruis. En dan die Alpha en die Omega. Daai kenteken moes net op hulle graf gewees het, want dit was vir hulle, die kruis was vir hulle 'n proklamasie, om te sê dat ek behoort aan hom. So kom ons sing vanmôre, en ons maak die naam van die Here groot. Oh, love me, yeah.
With
dit op jou eie manier, jou eie woorde. Sê dit iets moois vir hom vanmôre. Hy is so getrou. Hy is so werklikheid. Hy is so intens betrokke in elkeen van ons lewens. Dankie Here. Dankie. Vader, ons dankie vanmôre vir die groot liefde en die groot genade wat U so mildelik in ons uitstort. Dankie Here dat ons nie hoef te presteer nie. Dat ons nie hoef te soeg en te sweet of om iets te verdien nie, maar dat Christus ons vir alles voorsien het. En dat ons vandag die geliefdes is, bemindes is van die Here. Al die lof, al die eer kom U toe. Ons bly die volgende paar minute en vra Vader dat U deur die Heilige Gees die woord in ons gees sal wakker maak en dat ons dit sal inplant vanmôre, dat 'n nuwe inplanting sal wees wat sal groei tot 'n magtige boom waardeur baie kan skuiling in die skaduwee vind. Gebruik ons vanmôre as ons gebed in Jesus se naam. Amen. Loof die Here. Ons is nog steeds besig om te praat oor dat dit is reeds joune en die afgelope tyd baie nuwe dinge na vore gekom en daar gaan nog baie nuwe dinge na vore kom wat miskien vir jou vreemd gaan wees en wat jy miskien gaan sê, joh, ek weet daarom nie, dit kan waar wees nie, want dan moet ek hier moet na die woord toe gaan. Nie die internet gaan intensief ondersoek om te hoor wat die internet daarvan sê nie, want daar is die internet gaan jou nie kan help nie. Gaan woord toe en vra, Heilige Gees, help my. Die Bybel sê baie uitdruklik, jy het nie nodig dat die slim ouens jou leer, jy het nodig dat die Heilige Gees jou leer. En die Heilige Gees wil jou baie eerder leer as wat jy geleer wil word. Hy wag dat jy moet vra. En die oomblik as jy kan vra, dan gaan hy daar wees om jou hand te vat en vir jou te kan lei. Verlede week het ons gesê dat die Bybel is die geestelike spieël hoe ek en jy na onsself moet kyk. Opinies van mense is nie vir belangrik nie. Kan luister, ek sê nie ons moet glad nie na opinies van mense luister nie, maar jy kan nie jou lewe rig op die opinie van 'n mens nie. Jy moet jou lewe rig op wat God se woord van jou sê. En daarom moet jy in die Bybel gaan kyk hoe jy lyk. Ek het gesê dat as iemand vir jou sê, maar daar's 'n velkolletjie op jou neus, dan gaan jy spieël toe en jy kyk en jy maak dit reg. Op jou hare is nie mekaar nie, kan nie dit gou. En jy vertrou die spieelbeeld van jou as 'n werklike beeld, alhoewel ek hier nog nooit ons gesig gesien het nie. Ons het nog net 'n refleksie daarvan gesien in 'n spieël of in 'n glas of wat ook al. Jy het nog nooit direk jou gesig gesien. Jy vertrou die spieël is die ware weergawe van jou. Daarom moet ek en jy, soos die Bybel sê, diep insien in hierdie geestelike spieël en ontvang dat dit wat hierdie spieël vir jou reflekteer 'n werklikheid van jou is. Want God se woord is die enigste ware weerspieëling van jou gees. Jou geesmens. Die enigste ware weerspieëling van wie jy werklik in die gees is. En daarom moet ek en jy die woord van die Here vertrou as 'n weerspieëling van wie jy is. En glo wat God se woord van jou sê. Ek is tot alles gestaat en al die mooi beloftes wat God se woord van jou sê. Moet ek en jy glo, hoekom? Want hy sê dit in sy woord is 'n ware weerspieëling van wie en wat jy werklik is. Ek het dit baie alvoorheen gesê, ek kan nog baie sê, dat die woord van God sê, soos wat Jesus Christus nou is ons in hierdie wêreld. Nie die toekomstige wêreld, is ons nou. En dan kyk ons na ons vlees en ons sê, nee, ek maak baie foute, ek kan nie soos hy wees nie. Dan kyk ons na ons gedagtes en ons intellek en sê ons, nee, dit kan ook nie hy wees nie, want ek is nog nie daar nie. Maar ons kyk op 'n verkeerde plek, want die plek waar ons moet kyk, is ons gees. Die Bybel sê dat toe ons weer gebore word, het ons die Heilige Gees ontvang en in ons gees het ons 'n splinter nuwe mens geword. Hy sê die ou ding het verby gegaan, kyk, alles het nie geword. So ons moenie na gekyk na ons vlees, dat wat ons gelyk soos Jesus nie, of ons intellek en ons sien dat ons soos Jesus lyk nie, want ons is nog nie daar nie. Maar in ons gees is ons 100% soos hy. Daar kan niks meer vir ons gees gedoen word, as wat Jesus gedoen het, toe hy gesê, it is finished.
Niks meer nie. Hy het alles klaar gedoen. En alles is reeds joune. En dit is glo ek die grootste tragedie van die kerk van Jesus Christus. Is dat ons deur die eeue nadat Jesus of na Christus se hemelvaart het ons begin gewoond raak aan 'n ander klomp goed. Hulle het ook op 'n program gewys hoe dat die Christendom die Romeinse geloof aangeneem het, dit vermeng het. En ons sit vandag nog met kerke wat vol is van hierdie Romeinse idees en Romeinse geloof en al hierdie goeders. Terwyl hy gekom het sodat ek en jy die vars, nuwe salwing kan kry om te weet wie en wat ons werklik is. So dis hoekom dit so belangrik is dat ek en jy na die woord toe sal gaan om te kyk wie ons is. Baie mense kyk in hierdie spieël van God se woord, dan sien hulle, wow, die Bybel sê ek is dit en dit en dit. Maar dit kan nie eintlik wees nie, want ek ervaar met my sintuie dit en dit en dit. Sien jy, dan raak ons teen mekaar van waarvan die Bybel praat. Die Bybel, as die Bybel van jou gees praat, dan kyk ons na ons vlees, ons sê dit kan nie wees nie, dit is nie, ek is nie so nie. Dan glo ons wat ons sintuie sê. Ek wil vandag vir jou sê, jy weet mooi hoor, as jy voel, jy wil nie dit nie, of as jy voel, jy kan nie dit nie, moet jy verseker weet, dat jou gevoel bedrieg jou. Jou gevoel is verkeerd. God se woord is altyd reg. Daarom is die regte spieël om na te kyk God se woord en dit te glo en daarop te reageer. Ek gaan dit op baie sê. Jy moet dit sien, jy moet dit glo, ontvang en daarop reageer. As jy dit nie glo en ontvang en daarop reageer nie, dan gaan jy dit nooit kry. Kyk, baie mense is afhanklik van hulle gevoel om te bevestig. En jy sal agterkom, jy gaan op en af lewe, as jy deur jou voel, is net so. Jou sintuie, raak die smaak nie, roer nie aan, jy moet nie mag nie, dit is teen jou, dit werk teen jou gees. Wanneer jou gees reageer jy, op wat God se woord vir jou sê, hierdie ding wil net voel. Baie mense glo nie wat hulle voel, as wat hulle God se woord glo. Baie mense is meer ingestel of gefokus op simptome, as wat hulle ingestel en gefokus is op wat God se woord sê. Nou hier sit ons duidelik 'n vleeslike wêreld, fisiese wêreld en 'n geestelike wêreld, die gees. En dit is waaroor ek vanmôre met jou wil praat, oor die geestelike realiteit. Ek wil hê dat jy vanmôre moet sien, daar is 'n geestelike wêreld, 'n geestelike realiteit. Hierdie wat ons sien, is tydelik. Wat ons ervaar is tydelik. Dit gaan vir jou net 'n rukkie vat en dan is dit nie meer daar nie. Maar die geestelike wêreld is meer 'n realiteit as wat ek en jy sien. Die Here wil hê dat ons moet weet dat daar 'n geestelike riekeling is en hoe ons moet optree in hierdie onderskeiding tussen die vleeslike en die geestelike riekeling. Want dit gaan vir jou as kind van die Here baie help om geestelik te groei. As jy net ingestel is op hierdie fisiese, die wêreld van wat jy sien en wat jy hoor, wat jy proe, wat jy kan voel, as jy net daarop ingestel is, gaan jy nie die geestelike riekeling ervaar nie. Jy gaan nie ervaar nie, dit gaan nie vir jou 'n werklikheid word nie. Nou ek wil hê dat ons moet 'n bietjie gaan kyk na 'n gedeelte in die Bybel waar die Here dit vir ons so baie duidelik gestel het. En dit is 2 Konings 6. Ek wil hê dat jy moet verstaan dat die Here hierdie, ek glo die Here het hierdie gedeelte vir my en vir jou daar gesit. En neem kennis, dit was nog onder die ou verbond. En die Bybel sê dat ons toe Christus gesterf het en die dood uit opgewek het hy vir ons 'n nuwe verbond gegee. En die nuwe verbond is soveel beter as die ou verbond. Maar onder die ou verbond het die Heilige Gees nie oor almal vaardig geword. Hulle het oor sekere mense vaardig geword. Die Heilige Gees vaardig geword oor die profete. In hierdie geval kyk ons na Elisa. Elisa was die opvolger van Elia gewees. Elisa het ervaring gehad van die geesteswêreld toe hy vir Elia gesien opvaar het in die hemel in 'n wa van vuur, perde van vuur. So Elisa het hierdie geestelike riekeling ervaar reg in die begin van sy bediening. Hier sien hy daar gaan Elia op 'n wa, daar kom 'n vuurwa en hy skree agterna, my vader van Israel, en hy skree agter hom aan. En toe het Elisa aangegaan met die bediening. In hierdie spesifieke geval is daar 'n koning van Sirië wat oorlog voer teen Israel. En jy weet in die ou dae het hulle strategies oorlog gevoer.
En seker vandag ook nog. Maar hulle het 'n strategie gehad, hulle het 'n beplanning gehad, sê, goed, ons gaan vir Israel aanval. Kom ons gebruik hierdie angle. Dis gewoon nie Engelse woord. Hier, kom ons doen dit en dit en dit. En wanneer Sirië dink, dit is 'n goeie plan, en dit doen, dan kom hulle agter, maar Israel is klaar daar. En dan sê ek, goed, kom ons los hierdie. Ons probeer die volgende keer. En dan volgende keer probeer hulle van hierdie kant af met hierdie strategie om dit so en so te doen. En as agterkom dan Israel is klaar daar. Of hulle wil Israel so in 'n ander lag inlei, maar Israel van die ander pad. En die koning van Sirië raak bekommerd. Hoofstuk 6 vers 11 sê, toe word die hart van die koning van Aram van Sirië hieroor onrustig. En hy roep sy dienaars en sê vir hulle, kan julle my te kenne gee, wie van ons mense is vir die koning van Israel? Met ander woorde, hier is 'n spioen onder ons. Kan julle my te kenne gee, wie is hierdie man, wat al die inligting en die strategie wat ons beplan, die planne wat ons maak, aan die koning van Israel gaan oorvertel? Ek soek hom, bring hy man na vore toe. En een van die dienaars sê vir hom, nee my heer, die koning, maar Elisa, die profeet wat in Israel is, kan die koning van Israel die woorde te kenne gee wat hy in die slaapkamer spreek. Nee koning, die is nie 'n verraaier nie. Daar's 'n man in Israel wat die stem van die Here hoor. Nee koning, dit is nie 'n spioen, die fout is by ons nie. Daar's iemand in Israel wat jou een voor is. Hy kan jou geheimenisse aan die koning van Israel openbaar. Om te sê wat in jou slaapkamer beteken eenvoudig net dat jou mees private plek, die plek waar jy dink niemand weet nie. Die koning van Israel, Elisa, sê vir die koning van Israel presies wat jy in jou slaapkamer sê. Hy hoor die stem van die Here. Elisa het 'n verhouding, hy was 'n gesalfde profeet van God. Hy het 'n verhouding met God gehad en God het hom die strategieë van die koning gedeel, van sy vyand gedeel. Toe besluit die koning van Sirië om vir Elisa gevange te neem. Toe ek het lees en dink ek, dink jy nou regtig, jy kan nou, hy weet alles van jou af. Die Here sê vir hom, wat jy doen, nou wil jy hom gevange neem. Maar weet jy, die vraag wat ek opkom, hoe vang jy iemand wat in 'n verhouding met die Here is en die stem van die Here duidelik hoor? Dit kan nie. Wat is die hoofrede hoekom hierdie koning gesê, kom ons vang hom? Ek wil dit mooi hoor, want hier is 'n sleutel in. Kom ons vang hom. Kom ons veroorsaak vrees, sodat die vrees hom vang, dat ons hom kan vang. Hoe het hy dit gedoen? Die Bybel sê in vers 14, so het hy dan daarheen perde en strydwaans en 'n swaar leer gestuur. En hulle het in die nag gekom en die stad omsingel. Sien jy wat die strategie van die koning was? Hy sê, okay, nou goed, kom ons wys op 'n punt. Hy kan nou wel my stories gaan aandra, hy kan my geheimenisse gaan vertel, maar kom ons wys hom 'n punt. Kom ons maak hom bang. My broer en suster, die eerste en die maklikste manier hoe die vyand vir my en vir jou in die hande wil kry, hy wil vrees in jou hart veroorsaak. Sien ons dit nie nou nie? Sien ons dit nie nou in ons samelewing nie? Hoe is mense bang om verkoue te kry? Hoe is die mense bang om en vreesagtig om nie hierdie virus te kry nie? Sien jy, die vyand kom en die Bybel sê dat in die laaste dae gaan die mense se harte beswyk van vrees. En ons sien dit. Die mense is vreesagtig rondom die omstandighede in die wêreld. Satan het nou net soos die koning van Sirië gemaak, net soos koning van Sirië gemaak, die wêreld aangeval en gesê, gaan jy doodmaak? Jy kan nie 'n kind van God doodmaak nie. Jy kan net sy adres verander. Iemand wat die Here liefhet en wat die stem van die Here hoor, is nie bang om dood te gaan nie. Is nie bang om dood te gaan nie. Iemand wat weet waar hy staan met die Here sê, kom Here Jesus, ons het U lankal verwag.
'n verwagting om die Here te sien. Maar hierdie koning sê, kom ons kry hom in die hande. Kom ons wys vir hom. En kyk wat het gebeur in vers 15. Toe die dienaar van die man van God vroeg opstaan en uitgaan, was daar 'n leer van perde en strydwaans rondom die stad. En wat het gebeur? En sy dienaar sê vir hom, ag my Heer, hoe sal ons maak? Sien jy, hierdie dienaar van Elisa, het nie in die geestelike gesien soos Elisa nie. Hierdie dienaar van Elisa het in die vleeslike riehelm vasgekyk. Wat het hy gesien? 'n oorweldigende groot weermag. En hy het geweet hoekom is hulle daar. Hy was bewus van wat aangaan. En hy het geweet wat die gevolge kan wees. Hulle soek hulle kop op beskik word. Hulle wil hulle elimineer. Hoe elimineer jy vrees? Hoor my, hoe elimineer jy vrees? Deur diep in te kyk in die spieël van God se woord. Om te besef wie en wat. Wat is die verskil tussen Elisa se dienaar? Ons weet nie wat Gehasie was of wie dit was nie. Dalk was Gehasie naweek af, hierdie ou keer gedaan. Want die Bybel praat nie vir sy naam nie. Hierdie dienaar van Elisa, wat is die verskil tussen hom en Elisa? Elisa het in die geesteswêreld ingesien. En sy besluite daar vir ons geneem. Hierdie diensknegt het in die fisiese wêreld vasgekyk en sy besluite daar vir ons geneem. Wat is die eerste ding wat Elisa vir hom sê in vers 16? Hy antwoord hom, vrees nie. Vrees nie. Want die wat by ons is meer as die wat by hulle is. Klink dit nie soos wat Jesus sê, greater is he that is in me than he that is in this world. Moenie vrees nie. Vrees sluit straf in. Moenie vrees nie, as jy vrees dat jy gestraf word. Vrees is geontwerp om jou seer te maak. Moenie vrees nie. Hoe kan ek maak om nie te vrees nie? Ek kyk in God se woord, in die spieël. Ek kyk in die spieël en vra ek, wat sien ek? In hierdie omstandighede, dan sê hy, I am with you always. Ek is altyd by jou, ek dra jou. Die natuurlike mens sal sê, dit wat Elisa nou gesê het, is nie die waarheid nie. Dan kom die gedagte by my opgekom het, ag Elisa, nou vat jy dan my groot kans, ek en jy is alleen. En kyk die weermag. Wat hy gesien het met sy fisiese oë het hom bang gemaak. Maar Elisa sê vir hom, moenie vrees nie, want ek sien iets anders as wat jy sien. Ek kyk anders na die situasie as wat jy daarna kyk. En hy kom gesê, ag, nee. Iemand het nie keer vir my gesê, toe hulle my vra, pastoor, wanneer wil jy dit of dat doen? En toe sê ek wil dit sommer nou binne 'n maand doen. Toe sê hulle vir my, ag, pastoor, ek weet jy glo, maar dit kan nie werk nie. En 'n maand later, toe maak ek 'n check ook van R100,000 so vir haar te sê, die Here sê, ons kan die kerk klaarmaak. Ons kan klaarmaak. Die Here sê, ons kan. Ek wil hê jy moet sê, vandag verby die vleeslike kyk. Jy moet vandag verby die soldate en die leerwaans wat fisies so goed voor jou staan. En kyk wat is aan die kant. Elisa sê, baie meer as wat by ons, as wat by hulle is. En hy kom gereken en ek sien dit nie. Ek sien dit nie, jy sien dit nie want jy kyk vreeslik. Jy sien dit nie want jy reageer op jou sintuie. Jy sien dit nie omdat jy vertrou jou oë, jou ore, jou neus, jou mond en jou gevoel. Jou sielsdimensie om jou te sê. Jou sielsdimensie kan nie vir jou sê wat in die gees aangaan nie. Jy moet in die spieël van God se woord kyk en sê, Here, U woord sê dit, ek glo dit. Wat gebeur dit? Die geloofsmens, ek begryp oor. Die geloofsmens. Die vleeslike mens beskryf wat hy sien, hoor, voel en dit is vir my realiteit. Maar die geloofsmens beskryf eenvoudig net wat waar is in die geestelike, maar wat nog nie in die fisiese gemanifesteer het nie. Elisa het gesê wat hy sien. Wat hy van weet, maar God se woord, ek glo Elisa het dit nie regtig gesien. Ek glo nie Elisa het dit gesien, maar Elisa het geweet dat dit is daar.
En toe sê hy vir hom, wag, julle help hom tog reg, ons kom nou naby. Jy moet verstaan dat geestelike waarhede en fisiese feite nie noodwendig altyd ooreenstem nie. Geestelike waarhede wat die Here daar gesê het, en dit wat jy sien met jou vlees ervaar, kom nie ooreen nie. Kom omtrent nooit ooreen nie. Want jy ervaar hierdie simptome in jou liggaam. En as jy jou simptome gaan glo en daarop fokus, gaan dit weer 'n realiteit in jou lewe word. Maar terwyl jy die simptome ervaar, lees jy dat die Bybel sê, deur sy wonde het daar vir my genesing gekom, en ek sien myself genees, ek proklameer myself genees, en ek word gesond. Maar as jy aan die fisiese feite, die wat jy ervaar, gaan vasthou, en daarop gaan fokus, gaan dit 'n realiteit in jou lewe word. Maar as jy verby die strydpaals kyk, en jy sien wat sy woord sê, jy glo dit, en jy proklameer dit, gaan dit 'n realiteit in jou lewe word. Wanneer jy die geestelike waarhede glo, en dit proklameer, en daarop reageer, sal die fisiese feite in jou lewe verander. Hoekom verander die fisiese goed in my lewe nie, pastoor? Hoekom bly ek? Omdat jy daar fokus, omdat jy dit proklameer. Ek hoor die mense praat van my suiker, en my kanker, en my dit en my dat. Klaar gemaak. Jy kan dit nooit doen nie, dis nooit joune nie, jy mag dit nie aanvaar nie, jy mag dit nie jou eie maak nie. Ek wil nou vir jou 'n stelling lees, en ek gaan hom 2 of 3 keer lees, en ek wil dit in jou gees insink. Jou onwrikbare geloof in God se onverganklike woord het die vermoë om dit wat in hierdie wêreld teen jou staan te verander. Wil ek weer sê, jou onwrikbare geloof in God se onveranderlike woord het die vermoë om dit wat in hierdie wêreld teen jou staan te verander. Dis jou onwrikbare geloof in God se onverganklike woord wat die reëse in jou pad gaan verslaan. Dis jou onwrikbare geloof in God se onveranderlike woord wat vir jou die oplossing gaan gee vir jou probleme. Jy mag nie van die woord afwyk nie. Jy moet op God se woord staan, bly staan, proklameer, want dit kan nie verander nie. Dit sal altyd dieselfde bly. Dit is hoe jy dit wat alreeds waar is in die gees laat manifesteer in die natuurlike. Pastoor, hoe kry ek daai wat in die gees staan om te manifesteer in my lewe waar ek is? Deur vas te hou aan God se woord, dit te proklameer en daarop te reageer. Ek het dit baie keer in my lewe ervaar, veral in my finansies het ek dit soveel keer ervaar. Wanneer ek ervaar het dat my omstandighede ervaar het wat nie goed was nie, het ek nogtans opgetree op wat God se woord vir my sê ek moet doen, en ek het dit gedoen, en dit het in my fisiese lewe omstandighede verander. Omdat ek sy woord geglo het en daaraan vasgehou het. Soos wat jy aanhou om te glo, sal dit wat waar is in die gees begin manifesteer in die natuurlike. Jy moet net aanhou om te glo, aanhou om te proklameer, aanhou om dit te doen wat God van jou verwag om te doen. Moenie moeg word nie. Op paar plekke sê die Bybel, moenie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd. Jy sien party mense saai saad vandag en môre wil hulle oes. Gebeur nie altyd so nie. Daar's 'n tydperk wat verloop vandat jy jou saad saai totdat jy oes, of dit nou finansiële saad is of dit nou geestelike saad, maak nie saak wat dit is nie. Daar's 'n tydperk, maar terwyl jy wag, weet jy daar is 'n oes op pad, want God se woord het gesê en dit kan nie verander nie. Ek wil net dat jy moet vanmôre verstaan, jy het die vermoë om in die onsigbare te sien. Nou praat ek nie van jou derde oog wat oopgaan, omdat daar 'n koppeling tussen jou siel en jou gees is, en nou sien jy demone, en jy sien geeste, en jy sien al hierdie goeders. Ek praat nie daarvan nie. Ek praat nou van die feit dat jy in God se woord glo, en dit wat alreeds waar is in God se woord, kom en realiseer in jou omstandighede. Wat sê Elisa vir hierdie man? Hy sê, moenie vrees nie. Ek sien 'n menigdom. Hy sê, daar's baie meer by ons, as wat by hulle is. En ek dink omdat die diensknegt hom so ongelowig aangekyk het, hy durf dit nie waag, hy sê, om te sê, ek sien niks nie, het hom ongelowig afgehoor en sê, ag Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. Vers 17. Elisa bid en sê, Here, open tog sy oë, dat hy kan sien. En die Here het die oë van die dienaar geopen, dat hy kon sien, en met eens was die berge vol van perde en waans en vuur rondom Elisa. Sê vir my, het hy
perde en waans van vuur vinnig gekom toe die Here sy oë oopmaak? Nee, hulle was daar. Hulle was daar, maar hy was nie bewus van hulle nie, want hy het nie in die gees gekyk nie. Elisa het nie nodig gehad om hulle te sien nie, want hy het geweet dat die Here het gesê, sal jy nooit begewe en jy nooit verlaat nie. Ek sal altyd by jou wees, ek sal altyd in oorwinning wees. En toe sê hy, dan laat hom tog net sien. En hy kom hierdie magdom. Ek wonder hoe het sy gelaatstrekke verander. Van 'n geboue, vreesagtige houding tot 'n kom, nou se reg julle op, nou luister ons julle vat. Hy dalk het dit iets gedoen aan sy houding. Te veel kinders van die Here loop met hulle skouers gebuk en 'n suur gesig rond en kla en murmureer en terwyl die engele hulle omsing. Terwyl die Here gesê het, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Kyk, ek is met jou tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Die Here het gesê, jy is tot alles in staat deur Christus wat jou krag gee. Ek het in hierdie tyd vir iemand gesê, as jy murmureer en kla, dan is dit soos 'n klap in die Here se gesig, want hy het gesê, ek sal altyd in al jou behoeftes voorsien na die rykdom van sy genade. Ek kan ongelukkig saamstem met die mense wat sê, hierdie is 'n moeilike tyd, pastoor. Want die Here het ons geseën en geseën en geseën. Ons het tot onlangs nog vir 700 mense elke dag kos gegee. En ons het 'n budget gehad van R60,000 plus 'n maand. En die Here het ons gegee, ons is nog vir volgende 2 weke het ons nog genoeg om te gee. Hoekom? Want hy het gesê, ek is jou bron. Nie die regering nie, ons het nie 'n sent van die regering gekry. Niks. Alles het van die Here afgekom deur mense soos julle. Alles het van die Here afgekom. Dan is daar 'n sakkie aardappels, dan is daar 'n sakkie eie, dan is daar 'n kospakkie vir die en 'n kospakkie vir daai. Ten spyte van die 700 mense wat ons kos gegee het, ons omtrent amper 100 kospakkies uitgedeel. Kan ons nie die Here lof of die Here, die is so goed vir ons. Sê die woorde om dit te beskryf nie. Die perde en die wa van vuur het nie gekom toe die Here sy oë oopmaak om net vir hom te wys nie. Hulle was daar. Hy het hulle net nie gesien nie. Jou voorsiening is daar, jy sien dit net nie. Jou oplossing is daar, jy sien dit nie. Hoekom? Omdat jy fokus op die fisiese perde en die fisiese waans. Kyk by die fisiese goed verby en sê, Here, u woord het gesê en ek glo dit en dit sal so wees. En dit sal in jou lewe begin manifesteer. Deur God se woord kan jy verby hierdie fisiese wêreld kyk. Met die oë van jou hart kan jy sien wat in die gees aangaan. Jesus het op een plek in die Bybel sê, dit is altyd my vreemd, ek het nie lekker verstaan nie. Hy sê, elkeen wat 'n oor het om te hoor, laat hom hoor. Onthou jy dit? Elkeen wat 'n oor het om te hoor, laat hom hoor. Was daar dan mense wat nie ore gehad het nie? Nee, almal het ore gehad. Maar daar's mense wat hoor, maar nie luister nie. Daar's mense wat hoor, maar dit gaan hier in en dit gaan daar uit. Daar's baie mense wat vandag in die kerk sit en as jy jou môre vra, waaroor het die pastoor met hom gepraat, sê, ek het nou nie lekker nie. Want ek het gehoor, maar ek het nie gehoor nie. Jy sien, om te hoor, om regtig te hoor jy nie net met jou ore nie, jy hoor met jou hart. Jy ontvang die woord, en dit kom in jou gees, en jy begin dit proklameer, en jy begin daarop reageer, en dit begin in jou lewens manifesteer. Dis wat ek gedoen het. Die Here sê, dat elkeen wat 'n oor het om te hoor, laat hom hoor. Jesus praat met die mense, nie net met hom hoor, maar met hulle wat hom met hulle hart kom hoor. Vir baie mense sal dit wat ek môre sê, vreemd wees. Ek sal dit nie kan verstaan nie, en ek sê, want ek kan jou nie hoor nie. Een plek sê die Here op, as hierdie groep mense sal die koninkryk nie kan sien. Ek en jy, omdat ons kinders van God is, kan ons God se koninkryk sien. Ons is in God se koninkryk, ons kan dit sien. Maar dat mense wat dit nie kan sien nie. Ten spyte daarvan dat al 30, 40 of 50 jaar in die kerk sit, in 'n godsdienststelsel sit, kan hulle God se koninkryk nie sien nie. Om bonatuurlik deur die Here gebruik te word, moet jy die vermoë hê om dinge in jou hart te ontvang, wat jy nie deur jou 5 sintuie kan waarneem nie. Jy sien, jou sintuie kan jou met goed help, en dit is baie nodig dat ons dit het. Maar in die geestelike riem is dit vir jou niks werd nie. Daarom sê die Bybel, hierdie liggaam is van weinig nut.
Wat belangrik is new man. Daarom sê hy, beklee jou met die nuwe mens. Beklee jou, jy moet dit neem, jy moet dit vat, jy moet dit aantrek. Daar is so baie geestelike waarhede en realiteite in en rondom ons, wat ons as gelowiges nog nie ontvang het nie. Voordat jy enigiets in die uiterlike, die fisiese, sal kan manifesteer, moet jy dit eers in jou innerlike, met die oë van jou hart kan sien. Ek het baie keer, veral in die bakkie, het ek baie keer die bakkie gememoriseer, gesien. En die bakkie wat ek gesien het, is presies die bakkie wat ek gekry het. Op een stadium was ek by Spar gewees, en ek sê vir die oukie wat die goed aandra na my nuwe kar, toe ek net die nuwe kar gekry, sê ek gaan sit dit in die bakkie. En hy kom terug en sê, pastoor, is nie bakkie nie. Ek sê, man, daar staan hy. Ek kyk my so, die bakkie die is kar. Dit was my bakkie. En omtrent 2 weke later, toe staan die bakkie, Toyota Hilux, 'n witte, langkant, net soos ek hom bestel het daar. Ek het hom gesien, met die eerste kar, tweede kar het ons skryf, ek en my seun hierin gehad, Frikkie. As ons by so 'n kar verbyry, waarvoor ons die Here vertrou het, dan sê Frikkie vir my, papa, daar gaan ons kar. Dan sê ek, ja, loof die Here, maar net 'n groene. En dit is so met mekaar gepraat, en dit het gemanifesteer. As my vrou sê, het kwaad geraak vir ons. Ja, julle, want ons het so aangegaan. Dat ons daar later 'n kwaad gemaak, ons is aangegaan het. Maar dit het gerealiseer, want ek het dit in my geestesoog gesien, en die Here het geweet dat ek dit nodig het, en hy het my gegee. Hoor gou wat sê Hebreërs 11 vers 3. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. Woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word, nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Ek wil hier met mooi hoor wat hy sê. Alles wat God geskep het, het hy gesê, laat daar lig wees. Laat daar bome, laat daar. Hy het nie gegaan en klei gevat en 'n boompie gemaak, of 'n blommetjie gemaak, en dit het geword nie. Uit sy woorde uit, wat hy gespreek het dit gerealiseer. Hy het geestelike bestanddele geneem, dinge wat in die geestelike riekelm bestaan het, en alles wat jy vandag sien, wat rondom ons is, daarmee gemaak. Hoor nou mooi, die geestelike riekelm is die moederbron van alles wat jy sien. Die geestelike riekelm is die moederbron, en die moederbron is altyd die groter een. Ek wil so ver gaan om te sê, in God se realiteit, volgens die Here, is die geestelike riekelm meer 'n werklikheid as hierdie fisiese riekelm. Want God is gees in die Bybel, en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Ek wil hê dat jy moet verstaan, daar is 'n geestelike realiteit daar buitekant. Daar is 'n geestelike riekelm. Maar as jy so vasgevang word in hierdie raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, moed nie, mag nie rondom jou, gaan jy nie bewus wees van die geestelike riekelm nie, en gaan jy alles wat die Here vir jou voorberei het in die geestelike riekelm gaan jy misloop. Hoe moet ek dit doen? Gaan kyk in God se woord. Gaan kyk in God se woord. Gaan kyk in die spieël wat jy het en wie jy is. Begin dit glo. Proklameer en daarop te reageer, en dit gaan in jou lewe manifesteer. Kom ons Bybel voor. Vader, baie, baie dankie. Dat ons nie net hierdie fisiese het nie. Dat ons nie net dit het wat rondom ons die aardse fisiese goed het nie. Maar dat daar 'n geestelike realiteit is wat meer 'n werklikheid is as dit wat ons rondom ons sien. En daarom wil ons vra, Here, maak die oog van ons hart oop. Soos dat die diensknegt van Elisa se oë oopgemaak het, maak ons oë oop, Here, dat ons sal sien wie ons is, wat ons het in die geestelike riekelm. En meer as alles dat ons sal sien wie U is, wie U seun is, wie die diensknegte is wat U vir ons gestuur het. Ons sal vra, Here, dat U ons sal help om in die gees te groei, soos wat U wil hê ons moet groei, en dat ons daardeur sal lewe, is my gebed in Jesus se naam. Amen. Loof die Here.
Ons gaan 'n oorwinningskoord hier saam sit. Ons gaan die Here loof en prys. Ons gaan nie offerande opneem soos normaalweg ons gewoonte is nie. Maar ons het daar by die deur is die liefdesoffer, die kas, liefdeskus. As jy daar verbyloop, dan kan jy jou liefdesoffer in die kus gooi. En ons wil vir almal wat ons so getrou ondersteun het, baie, baie dankie sê. Selfs in hierdie tyd, die EFT in die bank, die hulle tiendes in die bank betaal het, vir Petro gebel het en sê, waar kan ek my tiende afgee? Baie, baie dankie. Hier stel ons in staat om te doen wat die Here vir ons sê, en hierdie virus sal nie die werk van die Here belemmer nie. Hierdie virus sal nie die werk van die Here te nakom nie, want God is groter, sterker, magtiger, en ek en jy is oorwinnaars in Jesus se naam. Kom ons sing lekker saam. Dit was wonderlik om u elkeen te kon sien weer en ons vertrou dat hierdie woord wat vanmôre uitgegaan het, lewendig en kragtig in julle harte in hierdie week sal wees. Shalom.